Hallo maatjies, welkom by Tannie Belinda se Oranje Bank Stories. So Tannie, hoop julle is vreeslik opgewonde om na hierdie storie te luister. So weet julle van die storie van die lelike eendjie? Dit is so 'n mooi storie. Dis hartseer, maar Tannie is mal oor hierdie storie. Maatjies, as Tannie boeke lees vir groot mense, dan raak Tannie aan die slaap. Tannie is mal oor die kinderstories. So wees gemaklik, lê agteroor, sit julle beentjies reguit uit. Maar die belangrikste is, maak julle oortjies waawyd oop, want Tannie soek al julle aandag by hierdie storie. So kom Tannie lees vir julle die storie. Ek het 6 eiers, sê moeder eend. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5 eiers is glad en klein en wit, maar die 6ste eier is yslik groot. Kyk net daar maatjies, dis 'n vreeslike groot eier. Moeder eend sit die hele lente op haar eiers en wag dat hulle uitbroei. Sy wag en wag en wag. En toe, eendag, maak een van die eiers tik, tik, tik en die mamma eend sê, hoera! Maak gou, roep moeder eend, die ander eende, kom kyk, my eiers broei uit. Tik, tik, tik. Een eierdop na die ander bars oop, tjiep, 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 tjiep. Kom uit, roep moeder eend en die eendjies tuimel een vir een uit. Hulle kyk oral om hulle rond, na die lang gras en die groen blare. Is almal hier? Vra moeder eend. Maar die groot eier het nog nie uitgebroei nie. Dit lyk vir my soos 'n kalkoeneier, sê 'n ou eend. Ek dink jy moet hom hier los. Ek sal nog 'n bietjie langer wag, sê moeder eend. Uiteindelik bars die groot eier oop. Tjiep, tjiep, sê die eendjie wat uitloer. Moeder eend snak na asem, die ou eend proes en die ou eend sê, o toggie, die eendjie is baie groot en baie lelik. Dit is 'n kalkoenkuiken, sê die ou eend. Kyk 'n bietjie wanneer hy probeer swem. Julle, die ou eend was glad nie baie mooi teenoor die lelike eendjie nie. Moeder eend vat dus haar eendjies af dam toe. Een vir een spring hulle almal in. Toggie, kyk hoe geniet hulle dit nou. Almal is pens en potjies onder die water, dan is hulle almal weer bo. Jy kan so waar swem, jy is nie 'n kalkoenkuiken nie, sê moeder eend. Jy is net 'n baie lelike eendjie. So dit was nie baie mooi van die mamma eend nie. Moeder eend neem haar eendekuikens blaasverf toe. Die ganse lag vir die lelike eendjie en die henne pik na hom. Die kalkoen pof homself op tot hy rooi in die gesig is. Hy kloek vir die eendjie, koeloe, koeloe. Die plaaseen jaag die lelike eendjie weg. Weg is jy. Hy vlieg oor die heining en in 'n bos in. Chirp, chirp. Kyk hoe lelik is daai seentjie teenoor hom. Niemand wil my hê nie, sê die lelike eendjie. Ek is te lelik. Hy hardloop verder en verder. Na 'n ruk kom hy by 'n groot moeras uit waar die wilde eende bly. Die lelike eendjie kruip die hele nag in die moeras weg. Die volgende oggend sien die wilde eende hom en lag. Jy is so lelik, sê hulle, maar toe, boem, geweerskote knal deur die lug. Die wilde eende vlieg verskriklik op. Daar is 'n groot jagtog aan die gang. Sorry julle, hierdie boekie se plastiek trek 'n bietjie. Jaghonde plas deur die moeras. Die lelike eendjie steek sy kop onder sy vlerk in. Net toe kom 'n kwaai hond nader aan die eendjie. Hy gluur hom aan. Hy steek sy neus uit en wys sy skerp tande, maar hy byt nie. Toe sê die hond vir hom: "Jy is te lelik om te eet." So is ook maar goed so, nee maatjies. Later die dag hou die geweerskote uiteindelik op. Die lelike eendjie hardloop so vinnig as wat hy kan by die moeras uit. Dis so winderig dat hy hiernatoe en daarnatoe gewaai word. Toe dit donker word, kom die lelike eendjie by 'n ou huisie uit. Hy sluip na binne. "Kan ek hier bly?" vra die lelike eendjie. "Kan jy eiers lê?" vra 'n hen. "Nee," sê die lelike eendjie. "Kan jy spin?" sis 'n kat kwaai. "Ek dink nie so nie," sê die lelike eendjie. "Nou ja, skoert," sê die kat en kap met sy poot na die eendjie. Die lelike eendjie gaan na 'n groot meer toe. Hy swem en duik heeldag, maar niemand wil met hom praat nie, omdat hy so lelik is. Toe sê die padda ook: "O jeug, dis die lelike eendjie." Die weer word al kouer, die blare word geel en bruin en dans in die wind. Een aand, net voor die son ondergaan, vlieg 'n swerm voëls deur die lug. Die eendjie het nog nooit iets gesien wat so mooi is nie. Die voëls is glansend, wit met lang gladde nekke. Hulle is swane. Kyk hoe beautiful, maatjies. Dit word al kouer en kouer. Die lelike eendjie verklein amper in die ys weer. Maar toe die lente kom, lewe die lelike eendjie nog. Hy lê tussen die riete en luister hoe die voëls sing. Die lelike eendjie lig sy vlerke op. Hulle is sterker as voorheen. Hy vlieg en vlieg tot hy kom by 'n tuin met 'n dam en 3 pragtige swane. Die swane kom nader en klap hul vlerke. Nou kom pik en byt hulle my weer, dink die lelike eendjie benoud. Hy buig sy kop tot by die water en sien, hy is nie meer 'n lelike eendjie nie. Hy is sowaar nou 'n pragtige swaan. Die ander swane swem al om hom en streel hom met hul bekke. Kyk maatjies, hoe pragtig is die lelike eendjie nou. Daar kom 'n gesin eende by die tuin in. Hulle staar na die swane. "Kyk, daar's 'n nuwe een," sê hulle. "En hy is die mooiste van almal." Kyk net hoe beautiful het hy geword. So Tannie hoop julle het van hierdie storie gehou. So Tannie het vir julle taak en ek hoop julle is vreeslik opgewonde om hierdie taak te doen. So julle moet vir Tannie 'n prentjie teken van die lelike eendjie of van die mooiste swaan en dan moet julle vir pappa, mamma, oupa of 'n ouma vra om daardie prentjie van julle vir Tannie te WhatsApp. Ek gaan ook my nommer hier onder plaas, maatjies, en dan gaan Tannie later 'n paar oulike prentjies piek en dan gaan Tannie dit met trots op my kanaal deel. So onthou maatjies, stories wag altyd op die Oranje bank. Bye bye.